Ons blogger hierdie week is Alida Ryder van Simply Delicious. Alida doen haar eie fotografie en resepontwikkeling en het ook al 2 kookboeken uit. Vandaag maak sy vir ons 'n fudge sundae en 'n oosterse noedelslaai. Kom ons begin. Trouwens, as jy vir my die bak kan kry, dan kan ek slank die noedels insit. So nou dat ons bak en noedels het, wat gaan nog in hierdie oosterse noedelslaai? Ag, lekker klomp vars groente. Jy kan regtig enigiets in hierdie slaai sit. Dit gaan regtig net dat jy tekstuur en kleur inbring. Ek gaan nou begin om lekker soetrusies op te kap in lekker dun streepies. As jy vir my die wortels sal julienne sal dit gaaf wees. Die maklikste manier vir jou om 'n soetrusie te sny is om die kop en die stert af te sny en dan met 'n skerp mes die binnegoed uit te haal. En dan is hy reg vir jou om te sny in blokkies of reepies of wat ook al jy nodig het. Alida sit behalwe die soetrusie en wortels ook suikererwtjies en baba mielies in. Nou gaan ons die slaai saus maak. Wat gaan alles in ons slaai saus in? Dis regtig 'n geurende slaai saus met nogals baie sterk geure. Ons begin met canola olie. Jy soek 'n neutrale olie. Jy wil nou nie olyfolie gebruik wat te sterk is nie. Dan gooi ons 'n bietjie sojasaus by. Dan 'n bietjie vissaus. Dan gooi ons ons suurlemoensap by. Dan sit jy so 'n bietjie heuning by net vir die lekker soet. En dan sit ons fyn gekapte knoffel en gember by. En ek het vir jou 'n lepel. Right. Kom ons roer. Nou is hy lekker deurgeroer en nou gooi ons dit oor die slaai en dan is dit klaar. Hierdie is 'n heerlike saamdra slaai na 'n braai. Sit hoender by en dit is ook 'n middagete. Nou vir die soete verleiding. Ons maak 'n heerlike warm fudge sundae. Ons begin met kakaopoeier, room, kondensmelk, botter en vanilla en ons sit dit alles in 'n kastrol en dan vat ons dit stoof toe. Kyk, so ons begin met die kakao, ons sit dit eerste in en dan gooi ons die room by en dan die kondensmelk. Ek is mal oor kondensmelk. Ek dink almal is mal oor kondensmelk. En dan die vanilla en dan laastens die botter. Alles verstaan julle waarvan ek baie hou. En nou gaan ons stoof toe. Sit die kastrol oor lae hitte en roer aanhoudend om die kakao op te los en die botter te smelt. Dit lyk so lekker, ek wil net my vinger in dit proe. Nou vat ons eers die glase. En dan sit ons eers 'n lekker skeppie roomys in. En dan sit ons bietjie van die warm fudge sous by, net bietjie eintlik bietjie baie. En dan kan jy nou enige vrugte. Ek hou daarvan om piesang by te sit. En dan sit ons nog 'n skeppie roomys by. Hoe sou jy bou net met laag? Ja, soos 'n regte sundae. En dan sit ons 'n laaste bietjie sous oor. En dan net 'n laaste paar kersies net vir die mooi. Wel. Dis net een ding wat ek kan sê, dink sy het om te eet. Ek dink ook so. Of jy nou die oosterse noedelslaai of die fudge sundae maak, nie een van die twee heerlike resepte gaan jou ure in die kombuis hou nie. Probeer hulle gerus. Jy sal beslis nie spyt wees nie.